nooit weer terug gaan hê. Ek wil nooit weer terug gaan na 'n situasie waar ek nie 'n inkomste het nie, waar ek nie weet waar ek geld vandaan gaan kry om kos op my tafel te sit of om petrol in my kar in te gooi nie. Ek was daar vir 4 jaar. Vir 4 jaar het ek nie geweet waar my volgende ete vandaan gaan kom nie. Dis freaking emotionally draining om die hele tyd plannetjies te moet beraam. Beraam, wat gaan ek nou doen? Wie gaan ek nou betaal? Wie gaan ek nie betaal nie? Hoe gaan ek hulle betaal? Wat gaan ek verkoop om dit te kan betaal? Ek was moeg. Uitgeput en ek is klaar daarmee. Ek het 'n geleentheid gekry deur digitale bemarking waar sulke goed nie meer een van my bekommernisse is nie, waar ek nie meer hoef te worry, gooi ek petrol in of koop ek groceries nie, waar ek nie meer hoef te worry oor kan ek een brood koop of moet ek twee koop? Ek hoef nie meer daaroor te worry nie. Hoekom nie? Want ek het vir my 'n besigheid gekoop. Deur digitale bemarking het ek vir my 'n besigheid gekoop. Dis myne. Ek verdien daagliks in dollar verdien ek geld deur man ander mense te help, deur ander mense se drome realiteit te maak. So how awesome is that? So ek kry die geleentheid om mense te help en hulle besigheid te groei en hulle te laat droom en te laat glo en my drome word in die proses bewaarheid. How amazing is dit nie? So as jy wil weet waarvan ek praat en what I'm on about, sê vir my ja in die comments, laat ek jou verduidelik wat ek gedoen het en hoe ek jou kan help om jou lewe beter te maak. Ek hoor graag van jou. Geniet jou dag, hoor. Mooi bly. Bye.